November maand sal nooit weer vir my 'n moeilike maand wees nie. Ek staan tans op R51 721 se inkomste vir die maand van November en ek staan op dag 11 gister alreeds op dit. Ek het nie woorde vanoggend nie. Ek het trane, ek het vreugde, ek het dans in my stap, ek het al hierdie emosie binne my, want hoekom? Julle, ek is net 'n doodgewone tuisbly mamma en boervrou. En Vader het vir my 'n plan gebring laas jaar wat ek in Januarie ingeskryf het op om my eie aanlyn done for you digitale besigheid te koop wat stap vir stap vir my as 'n doodgewone leek kom alles leer het. Hier staan ek in die maand van November, wat nog altyd die moeilikste maand in 'n jaar vir my was, omdat dit my man se verjaardag maand was en ek nie by hom kan geld leen soos wanneer ek vir die kinders iets moes koop. Nee, ek moes altyd 'n plan maak. En Jolanda moes wille planne maak elke jaar. Ek het scrap gekoop van die plaas af. Ek het gaan wheel and deal, ek het gaan familie in die oë kyk. Ek het altyd 'n plan moes maak om my man te kon tref. Hierdie jaar het ek vanoggend sopas vir ons 'n wegbreek naweek geboek vir die einde van November waar ek hom gaan treat vir 'n slaggie. As sulke bedrae vir jou en jou gesin iets kan beteken, al is dit klein, al is dit bietjie meer, al is dit net 'n paar rand ekstra of dalk jou eie besigheid wat jy wil begin. En jy is reg om te leer, die skills te leer hoe om geld aanlyn te maak. Stuur vir my WhatsApp, my nommer is langs my naam, of kom dit net reg en dan gaan ek met jou in kontak kom. Dan gaan ek vir jou 'n gratis PDF stuur met 'n video. Maar onthou, ons het vanaand 'n live webinar waar ons weer gaan luister na nog 'n mamma wat haar lewe verander het, net hier in Suid-Afrika. Kom dit vir my reg, dan stuur ek daai link vir jou. Stuur my 'n WhatsApp, maar nou is die tyd om jou lewe te verander. Nou is die tyd om daai besluit te maak. Net soos Jolanda, net soos baie ander Suid-Afrikaners uit hulle comfort zone uitgekom het en hulle lewe drasties verander het. Vanaand live webinar, moet dit nie mis nie.